Gemeente, die preek vir komende Sondag handel oor die opstanding van ons Here Jesus. Dit is so wonderlik dat die graf hom nie kon vashou nie. Die graf was leeg. Die liggaam waarin hy geleef het, het opgestaan uit die dood. Hy het opgestaan uit die dood. En weet julle, dit is die diepste rede vir hoekom 'n Christen met hoop kan lewe. Dit maak nie saak wat die lewe met ons maak nie, maak nie saak hoe moedeloos ons soms kan wees nie en hoe min hoop mens kan hê nie. Die feit dat daai graf leeg was, is die rede hoekom ek kan opstaan en aangaan en elke dag vir die Here leef. Ons wil Sondag tydens die oggenddiens kyk wat is die betekenis van Christus se opstanding, baie spesifiek vir drie tye in 'n gelowige se lewe. Ons wil kyk wat is die betekenis van die Here se opstanding nou reeds vir ons in hierdie lewe. En tweedens, wat is die betekenis van sy opstanding vir wanneer ons gesterf het en ons siele by die Here is? En derdens wil ons kyk wat is die betekenis van sy opstanding vir wanneer Christus weer kom. Ons wil ook aan die ander kant kyk wat beteken dit vir mense wat nie in Jesus glo nie? Wat beteken sy opstanding? Wat is die implikasies van sy opstanding vir mense wat nie in die Here glo nie, ook in daardie drie tye? Wat beteken dit vir hulle nou reeds in hierdie lewe? Wat beteken dit die oomblik as hulle te sterwe kom? En wat beteken dit met die wederkoms van Christus as die finale oordeel plaasvind? So gemeente, ek wil julle aanmoedig om nou reeds ons teks vir Sondag te gaan lees, Matteus 16 vers 1 tot 8 oor die opstanding van ons Here Jesus. Sien jou DV Sondagoggend 9 uur in die erediens.